lyk die dinge? Met jou, Joepie. Nee, doodstil, rustig. Daar's hy. Dankie vir die geleentheid. Kyk, jy's windgat, jy slip hom sommer met die bakkie in, né? Nee. Ja, wel, hy het dan nie vermoë om dit te doen. Die vasgehaak met die trekkertjie vandag. Verduidelik my gou vinnig, wat se sif is die? Wel, die tipe sif is 'n hoë frekwensie, noem dit nou maar hoë frekwensie gravitasie sif. Is eintlik 'n baie eenvoudige konsep. Hy het effektiewelik vibrating motors op sy siwe en dit saam met sy grade wat teen hy staan, doen eintlik maar al die werk. Ja, so hoë frekwensie sif. So hy vibrate te koekou, né? Nee. Hy vibrate so tussen 4500 en 6000 RPM. Sy motortjies kan jy natuurlik stel, afhangende van wat jy wil doen met hom. Ons sit dit vir jou op 'n redelike standaard verstelling as ons hom vir jou gee, maar ja, hy vibreer 'n koekou, soos jy sê. Sê Die raam self, ekskuus, het wel geen vibrasie nie. Al die vibrasie is op die siwe, al die energie is in die siwe. So alles hardloop daar op die siwe, jy het nie issues daarmee dat dit nou die raam uitmekaar uit gaan ruk en daai goed. Dis reg. En as ek hom so kyk, fully mobile, ek kan hom skuif van land na land, die hele lot. Ja, kyk, hierdie is ons vlaggenskipmodel, die Union 1812C 100 ton per uur graansif. Veral op mielies. Dis een van jou gewasse waar ek by die vinnigste werk. Jou fyner gewasse is soja, sonneblom, haver, koring, daai tipe van goed. Kyk, gaan jy kyk na so 70, 65, 70 ton 'n uur. En dan ja, hierdie is die mobiele opsie. Dis die een wat ons seker maar die meeste van verkoop omdat hy so versatile is. Maar jy kan hom kry in 'n statiese sif ook. En ek meen, hy kan by 'n tapkar hou. Einde van die storie. Hy hou by 'n tapkar. Ja, hy hou by 'n tapkar. Hy gaan nie by jou stroper byhou nie, maar by jou tapkar sal hy byhou. Nou dan wat se stroper het, nee. Ja. Okay, en dit lyk of hierdie storie kan draai hier onder. Wat gaan hier aan? Ja, kyk, jou hoofuitlaai auger is op 'n draaitafel, so hy kan 180 grade draai weerskante toe. En jou sifsel auger is ook op 'n draaitafel, so dis maar net dat jy 'n lekker vloei kan kry rondom die sif, sodat jy basies stroper, tapkar, sif, lorry kan ry. Ja. Nou ek weet julle het nou die afgelope 2 jaar 'n redelike klein huisie vol van hierdie in die mark in. En ek weet daar hulle loop by sekere koöperasies ook. Wat is die hoofrede? Want nommer 1, kyk, hierdie sif is duurder as jou rolsiwe en daai goede, nee. Hy is redelik duurder. Maar hoekom gaan die ouens nog steeds vir die goed? Kyk, ek kan maar net vir jou sê wat die kliënte vir my sê. Dis lae onderhoud. Dis die eerste ding. Hier's baie min slytasie op die sif. Jy het nie seisonale onderdele wat jy hoef aan te hou vir hom nie. Hy het vier greasepunte, hy het 'n ketting wat jy kyk tweeweekliks of 'n maandelikse basis en dis dit. Dis 'n produk wat ons kan neersit en ons gee jou opleiding vir jou binne 'n halfuur en dis dit. So dit gaan maar oor die onderhoud en die siwe is histories gebou vir die mynbouindustrie. Diamante, kalk, silika, sand, daai tipe van goed. So hy is eintlik geover-engineer vir wat hy nou doen. Ons diens nie regtig meer daai industrie nie, behalwe nou vir ons bestaande kliënte. Ons is net eenvoudig fokus ons op die graan. So dit gaan maar oor die onderhoud en die eenvoud en dan natuurlik die ander groot ding is om die siwe te ruil. Dit is, jy weet, om die drie siwe te ruil vat jou halfuur max. Hulle het brackets wat in en uit hak en dis ja. So dan kan ek enigiets doen van my ertjies tot my mielies, whatever ook al ek lus is om te plant. Enige ding waar jy tussen groottes wil onderskei, enigiets. Wat ek nie vir jou kan doen nie, ek kan ongelukkig nie vir jou 'n vrot diplodia pit uithaal dieselfde grootte as jou gewone mielie is nie. As ek dit kon doen, was ek seker 4 jaar voor uitgeboek teen die prys. Maar andersins enige iets wat jy tussen groottes wil onderskei, as jy wil saad sif, ideaal wil ons dit nie deur die auger sit nie. Ons bypass dalk net die auger vir jou, maar jy kan jou saad sif om saad terug te hou. So ja. Vir die hele lot. En dan sê vir my, wat is die verskillende modelle waarna ek hom kry? Ons bou die 100 ton per uur, die Union 1812. Dan het ons sy kleinboet of kleinsus is die Union 1212, wat 50 ton per uur is. En dan hou ook maar net in gedagte, jy al twee modelle kry jy mobiel of ons sit hom vir jou staties neer. Ons bou hom vir jou bo in jou silo in, onder in jou silo, integreer hom waar ook al jy hom wil hê op jou plaas. Ja. Ja. Ons moet julle nog net een ding leer, nê. Nee. En dis om die nommers reg te kry. Okay. Joe, dankie baie.